Baie welkom bij vandaagse online uitzending. So een paar afkondigings voordat ons verder gaan met die dienst. Eerstkomende vrijdag is ons Burger en Pudding fondsinsamelings keiergeleentheid van die Melktaartcommissie. En jy het nog net tijd tot dinsdag toe om jou bestelling te plaas. Jy kan jou burgers of hier by die kerk kom eet saam met jou pudding, of jy kan het as 'n wegneem eete by die huis gaan geniet. En ons sal graag wil keier saam met soveel as moontlik mense, so ons vra jou ondersteun ons project en koop jou burger, koop jou pudding en kom keier dan lekker saam. Baie belangrik op die afkondigings sal jy 'n lys van name sien, kerkraadslede wat ons voorhou aan die gemeente om te bevestig so gauw as moontlik. En ek wil jou vra om asseblief daar draai te gaan maak, gaan kyk op die afkondigings, is op die webblad beskikbaar. Jy kan ook na Strand Stories toe gaan, daar sal jy artikel kry met 'n beskrywing van die nuwe kerkraadstruktuur, as ook die name wat ons voorhou aan die gemeente. En kyk asseblief vir daardie name, bid vir hulle asseblief, sodat ons hulle kan bevestig hier in die eredienst en dan ons nuwe kerkraad kan begin met ons heel eerste kerkraadsvergadering wat al reeds in November maand plaasvind. Dan wil ons ook baie dankie sê vir almal wat ruim bygedra het tot ons 10de maand fondsinsamelingsmaand. As daar nog enigszins mense is wat 'n bydrae wou gee, maar jy het nog nie daarby uitgekom het nie, is jy meer as welkom om dit te doen. En as daar enige spesiale 10de maand dankofferkoffertjies is wat uitstaande is, wil ons tog versoek dat mense dit sal terugbring so gauw as moontlik na die kerkkantoor. Geniet vandag so erediens, mag God jou seën daar waar jy is, jou daar ontmoet, en mag die boodskap ook 'n oomblik van hoop en deernis in jou eie lewe wees en jou op so 'n manier verryk. Een van die leesoortekste vir hierdie week is die baie bekende saligsprekinge wat ons kry onder andere in Matteus 5. Matteus 5 is heel moontlik die meer bekende saligsprekinge teenoor Lukas 6 se weergawe. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is julle, wanneer die mense julle terwille van my beledig en vervolg, en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. En die teksgedeelte is so 'n kragtige belydenis in vandag se wêreld waarin ons nou leef. Vroeger die week gesels ons span onder andere oor Psalm 34, wat die Psalm is vir hierdie week. En in die Psalm is daar hierdie besonderse metafoor wat uitkom. En dit praat oor leeus, groot en sterk leeus, wat gebrek ly en honger is, maar dat ons as weerlose, brose mense wat na God draai, beleef die goedheid van God. En iemand in die span sê toe, dit gaan nie goed in die wêreld nie. Dit gaan nie goed met ons nie. En ons as 'n span kon toe identifiseer met hierdie psalmdigter wat praat van die weerloosheid en die broosheid van mens wees teenoor die groot en kragtigheid van iets soos 'n leeu. Maar dat selfs leeus gebrek ly en honger ly. Maar dat ons in God versadig word en die ervaring het dat ons niks tekort skiet nie.
En dit wordt samengevat in hierdie saligspreking, hierdie tydlose universele tekst van Jesus. Want het gaan oor goedheid, oor makarios, oor vreugde of blijdschap, oor die goedheid van die lewe wat tot elke mens sy beskikking is. En dan weet ons nou, in hierdie weergawe van Jesus, het ons hier te doen met de onderste boe verstaan van die wereld. En de onderste boe verstaan van dit waarin ons goedheid geborgen is. Dat ons goedheid leen nie in voorspoed en succes en status en geld nie, maar dat ons goedheid leen geborgen in God. En wanneer ons levens inrig volgens Godse verbeelding vir die wereld, dan ontsluit dit voor ons vreugde en blijdschap op. Maar hierdie inrig van ons leven volgens Godse wil vir die wereld lyk anders als die normale inrig van je leven. Het gaat hier om je weerloosheid en je afhankelijkheid te omhels en dit te zien ook als een gave en een geskenk van God, wetende dat ons het God in ons leven nodig. Het gaat hier oor een honger en een dors naar wat er reg is en niet noodwendig naar wat blink is en niet is nie. Het gaat hier oor vrede en om vredemakers te wees en om te kan opstaan tegen vrede systeme en structuren en mense en bullies en dit wat verkeerd is in die wereld. Het gaat hier om jezelf weerloos te maken, omdat jy vasthou aan die hoop van die evangelie en dat het jouself onpopulair gaan maak. So dit is die onderste boe inrig van die wereld. En toe ek hierdie saligsprekinge vroeger die week lees, en ek wonder nog eens hoe Jesus dit self belichaam het. Hoe het Jesus vir ons gewys hoe dit lyk? Sou daar so baie tekstgedeeltes en verhale oor Jesus wees wat ek kon bring om te sê, kyk hier is Jesus bezig om vir ons te wys, hoe lyk dit wanneer jy die saligsprekinge leef teenoor 'n ander mens? En een van die verhale wat vir my baie kostbaar en na in die hart lê, is die baie bekende verhaal in Johannes 8, waar hulle 'n vrou wat met overspel betrap was, na Jesus toe gebring het, en haar eintlik gebruik het om Jesus in 'n baie moeilike posisie te plaas. En op 'n manier sou ons kon sê dat dit is een van die toonbeelde in die Nuwe Testament van hoe iemand uitgebuit word en nie net self persoonlik geboelie en verkleineer en op die einde van die dag blootgestel word aan geweld nie, maar dat sy dan ook gebruik word en misbruik word om geweld teenoor Jesus te kan pleeg. En dan Jesus sy reaksie teenoor die vrede, ongeregtige, bose structuur of systeem of groep mense. Ek dink gee vir een mens een mooi prentjie van hoe dit lyk as jy die saligsprekinge leef, maar dit gee vir mens ook, ek dink, genoeg om mee te werk as het kom by die konfrontering van ons eie bose systeme en structure in die wereld. Van waar ons as mense vandag nog steeds blootgestel word aan hoë vlakke van geweld, misdaad, korrupsie, ongelykheid, ongeregtigheid. Ek dink daar is 'n lang lys van goed wat ons sou kon noem wat ons verander in 'n karakter soos hierdie vrou wat uitgelewer word om gestenig te word deur 'n systeem wat in sy hart en in sy wese korrup en boos is. En hoe het Jesus dan opgestaan? Namens hierdie vrou teen hierdie systeem, sonder om sy identiteit te verloor, sonder om homself verder af te laat trek deur hierdie vyandige systeem wat hy nou in die oë moet kyk. En die manier hoe Johannes hierdie gebeurtenis vertel, gee vir ons baie insig. Daar's 5 bewegings in die tekst wat my in elk geval help om ook na te dink oor hoe ek 'n plek in hierdie wêreld neem te midde van ongeregtigheid en wreedheid en geweld. Wat is die houding wat ek moet inneem, ek as
vredemaker. Ek is iemand wat hoop om rein van hart te wees. Ek is iemand wat besef hoe afhankelijk ik van God is. Ek is iemand wat honger en dors na gerechtigheid. Hoe moet ek myself handhaaf in hierdie wereld, vooral waar ek geconfronteerd word met geweld en met dit wat verkeerd is? So kom ons kyk na die verhaal en dan gesels ons daaroor. Die volgende morgen vroeg was Jesus weer in die tempel. En die hele volk het na hom toe gekom en hy het gaan sit en hulle geleer. En hier is die eerste beweging in die tekst. Ons ontmoet Jesus as die sittende rabbi. Hy sit in sy traditie in. Hy sit in sy verhouding met God. In dit waaruit hy sy bron van lewe put. Daar sit Jesus en hy leer. Die skrifgeleerdes en die fariseers bring toe een vrou wat op overspel betrap is en laat haar staan in die middel van die kring mense. So hier is die contrast tussen hierdie mans wat hierdie vrou bring en ek kan denk die lichaamshouding van hierdie mans getuig van selfvoldane moraliteit en dalk selfs agressie. En die vrou staan en sy is heel moontlik gevul met vrees en met skaamte. So, hier het jy twee karakters wat staan in die teenwoordigheid van die sittende rabbi. Meneer, hierdie vrou is op heterdaad betrap waar sy overspel gepleeg het. Moses het ons in die wet beveel om sulke vrouens te stenig. Maar u, wat sê u? Hierdie verhaal is een verhaal wat vandag nog steeds uitspeel. As een samenleving reg oor die wereld, word vrouens en kinders ook en ander brose en weerlose mense in ons samenleving uitgelever aan hoë vlakke van geweld, dikwels gepleeg deur baie kragtige mans. En hierdie teks help ons dan ook vandag om daardie geweld te kan aanspreek. So wat hier volg, denk ek, is vandag baie belangrik, bijvoorbeeld as ons praat oor geslagsgeweld, of gesinsgeweld, of geweld oor seksuele grense, waar sekere groep hulle opinie oor die lewe afdwing op 'n baie spesifieke manier op iemand anders. Maar hierdie oomblik in die tekst kan ons dalk ook help om na te dink oor ander vorme van geweld. En in Suid-Afrika is daar oorgenoeg voorbeelde van waar mense en gemeenskappe uitgelewer is aan 'n ongekende boosheid, wil ek amper sê, as het kom by dit wat mense aan ander mense doen. Ons sou ook in hierdie oomblik in die tekst kon praat oor dit wat met ons lywe gebeur, wanneer ons siek raak, of dit wat met ons drome gebeur, wanneer die lewe nie uitdraai, soos ons gehoop het, dit uitdraai nie. Of dit wat gebeur, wanneer ons self ook verantwoordelik is, vir dinge wat verkeerd gaan in ons lewe. Wanneer ons aanspreeklik is, vir die aanvang van wat ook al wat gemaak het, dat ons onsself bevind in 'n posisie van vrees en skaamte. En ek denk dit is die oomblik in die teks. Hier is 'n karakter, 'n vrou, wat in die middel van 'n geweldige konfronterende situasie geplaas word. En sy is uitgelewer. En sy is gevul met vrees en skaamte. Hoe hanteer Jesus dit? En hoe spreek Jesus die verkeerdhede aan? Dit het hulle gevra om hom uit te lok, sodat hulle iets kon kry waaroor hulle hom kon aankla. So, hulle gebruik hier die vrou, ten koste van haar eie welstand en haar eie menswees, om Jesus aan te vat. En wat doen Jesus dan? Die tweede beweging in die tekst sien ons soos volg. Maar Jesus het gebuk en met sy vinger op die grond geskrywe. Jesus het op sy knieën gegaan en hom verder verdiep in sy traditie in. In die bron van energie en kennis en wysheid
wat sy hele menswees vasthou. Jesus het asem geskep, vir 'n oomblik al die emosies wat na hom toe gerig word, net laat verbygaan. Jesus, ons sou kon sê, het gebid of gemediteer, het stil geword en vir 'n oomblik kans gegee dat wysheid na die voorgrond toe kan tree. Van wat het Jesus in daardie sand geskryf? Dalk sou mens kon sê, was dit selfs dalk net 'n beweging. 'N beweging wat hom help om sy wysheid en sy insig in God te vind. Ek dink deel van ons moeilikheid is dat wanneer ons gekonfronteer word met 'n stuk wreedheid of 'n stuk boosheid of iets wat ons bedreig, wanneer ons aangekla voel of uitgelok voel, reageer ons dikwels met daardie selfde emosies wat na ons toe gekonfronteer word. En wat Jesus hier wys is, Jesus kom wys 'n ander gesindheid wanneer die wêreld rondom jou gons en raas. Wanneer die wêreld jou wil uitlok tot 'n reaksie, kom Jesus en Jesus buk. Jesus gaan op sy knieë. En dan lees ons verder. Toe hulle aanhou om hom te vra, het hy regop gekom en vir hulle gesê, laat die een van julle wat 'n skoon gewete het, eerste 'n klip gooi. Die derde beweging in die teks is Jesus wat dan opstaan. Sien die moeilikheid met dit wat verkeerd is en gebreek is in die wêreld. Ons kan nie vir altyd op ons knieë bly en net onsself probeer rustig en kalm kry nie. Eers moet ons opstaan en dit wat ons konfronteer en bedreig in die oë kyk. Maar kyk wat gebeur wanneer ons eerste beweging is afwaarts op ons knieë en dan vanuit dit staan ons op en ons kyk dit wat ons bedreig in die oë. Ons doen dit dan met diep wysheid. En dis wat Jesus hier doen. Hy gee vir hulle eie tradisie, dit wat hulle gebruik om hierdie vrou te kan stenig. Hierdie stroom van denke waaruit hulle kom, kom Jesus en Jesus dink daaroor na, dink dieper daaroor, tot hy by die hartklop van dit uitkom en dan wys hy vir hulle dit. Hy ontmoet hulle ook waar hulle is, maar gee vir hulle dan hulle eie medisyne terug. As een van julle sonder sonde is, laat hy dan die eerste klip gooi. Want wat kom wys Jesus hierso? Jesus kom wys vir hulle dat die oordeel lê by God. God is die enigste een wat rein en skoon en sonder sonde is om enige iets anders of iemand anders te kan beoordeel. En wie van julle is God? So as iemand dan 'n klip sou optel, dan tel daardie persoon 'n baie arrogante, selfvoldane klip op tot op die punt waar hy dan sê, maar ek is soos God. En dit kon Jesus doen, want Jesus het vir 'n oomblik asem geskep en op sy knieë gegaan en nagedink oor wat is besig om hier te gebeur. En toe staan hy op met krag vanuit 'n punt van sterkte en kyk dit wat hom en die vrou bedreig in die oë, maar met insig en wysheid wat van God af gekom het. En dan gaan Jesus en dan buk hy weer. En hy begin weer op die grond skrywe. En toe hulle hoor wat hy sê, het hulle een vir een begin wegloop. Die familiehoofde eerste. So Jesus staan op en as hy klaar gekonfronteer het en as hy klaar sy krag en sy sterkte gewys het, dan gaan Jesus weer op sy knieë en dan bly hy alleen agter. Een vir een loop mense weg en los hom en die vrou dan alleen agter. Jesus bly tot lank na die stof gaan lê het. Jesus kom nie net in en sê sy sê en beweeg dan weg nie. Jesus is nie 'n one-hit
wonder as het kom by die seer en die broosheid van ander nie. Jesus bly. Jesus gaan sit in die pyn en ook in dit wat achterbly. En wat bly achter? Die vrou. Die slagoffer. En toe is Jesus alleen achtergelaat saam met die vrou daar in die middel van die kring mense. Toe het hy regop gekom en vir haar gevra, mevrou, waar is hulle? En hier is ons dan by die vyfde beweging van liefde in die tekst. Jesus wat dan weer een keer opstaan, maar dan tot baie nabij aan die vrou kom en dan praat hy met haar. Mevrou, waar is hulle? Het die een van hulle die oordeel oor jou voltrek nie? Niemand nie, Here, sê sy. En toe sê Jesus, ek doen dit ook nie. So Jesus staan op, maar hierdie keer staan Jesus nie op met beweging van krag en geregtigheid teenoor 'n wrede systeem nie. Jesus staan hierdie keer op en hy gaan staan nabij. Hy gaan staan langsam. Hy gaan staan teen aan haar wat pyn en seer beleef het. Wat uitgelewer was aan iets wreed en iets boos. En hy praat met haar. Ek dink dis deel van ons moeilikheid op die oomblik, vooral vandag, waar daar so baie stemme is, so baie hashtags en so baie activiste wat raas en skree, en dat ons dalk soms oor mense praat en nie met mense praat nie. En nie saam met mense praat. En dis ek dink wat Jesus hier baie goed reg kry. Want wanneer hy dan met die vrou praat, dan sien ons dan help by haar om te beweeg van slagoffer na iemand wat vrygemaak is en in 'n nuwe identiteit kan leef. Want onthou in hierdie spesifieke verhaal het ons te doen met 'n vrou wat op heterdaad betrap is van oorspel. So sy as individu het 'n skuld waaraan sy gedra het een of ander besluit geneem of iets gedoen wat 'n situasie geskep het waar 'n wrede systeem haar sou kon uitbuit. Sy is nie net 'n toevallige slagoffer nie, sy het ook op 'n manier 'n aandeel in die seer wat aan haar gedoen is. En Jesus kom en Jesus help haar ook daarmee. Jesus beskerm haar nie net van die wreedheid van die wêreld nie, maar Jesus help haar ook om eienaarskap te neem van haar eie plek in die wêreld. Want dit is hoe dit eindig. Nadat Jesus haar in die oor gekyk het en vir haar gevra het, waar is hulle wat jou oordeel? En sy sê, hulle is weg. Sou Jesus kon sê, wel, kruit. Goed dat hulle weg is, want hulle is allemaal verkeerd en hulle is allemaal sleg en hulle is allemaal boos en jy is goed en jy is reg. Maar dis nie wat Jesus doen nie. Jesus gaan en sê, hy oordeel haar nie, maar dan los hy haar met die woorde, gaan maar en moet van nou af nie meer sonde doen nie. So'n krachtige stelling, maar so eerlik en ook waagmoedig van Jesus om dit vir die vrou te sê. Want het sou kon wees dat al wat Jesus doen is om haar net te paai. Maar deur haar net te paai, bly sy 'n slagoffer. Bly sy iemand wat geen eienaarskap van haar eie storie kan neem nie, en ook nie oor die potensiaal beskik om nie weer in so'n situasie te beland nie. Jesus sê vir haar, moenie weer sonde doen nie. Nou ek dink vir ons as moderne mense sê ons hierdie opdrag van Jesus 'n bietjie groter kon verstaan as bloot net moenie weer oorspel pleeg nie. Hou op jou klein sondetjies doen wat jou dikwels in die moeilikheid laat bring. Alhoewel ek dink dit vir baie mense goeie insig en goeie raad sou wees, want daar's genoeg voorbeelde van mense wat in moeilikheid beland as gevolg van dinge wat hulle doen in hulle lewe wat nie reg is nie, wat verkeerd is. Maar ek dink ons sou dit al 'n bietjie breër ook kan sien as Jesus wat vir die vrou sê, gaan nou, maar maak jou lewe werk. Vat eienaarskap.
vat beheer, kom deur hierdie ding. Dit wat jou aangedoen is, beweeg aan van hier af. Kyk je leven weer in die oor, maar ontdek hoe jij die leven kan leven op een manier dat jouw eigen leven een verschil maakt in die wereld. Moet niet een slagoffer blij nie. Vat beheer, vat eienaarskap van jouw eigen story. Kom deur die ding, werk die deur, zodat je dan ook een seën en een geskenk voor die wereld kan wees. Denk hierdie vijf bewegings in die tekst is op zo'n prachtige manier aan elkaar gezet, wat ons helpt om te kan zien hoe lijkt het om in hierdie leven Matteus 5 se salig sprekinge te leef. Mag jij, als jij geconfronteerd wordt met je eigen broosheid, je eigen zondigheid, als je voelt die wereld klaar je aan, die wereld lok je uit, mag jij in die ritmes van Jezus, in die vijf bewegings van Jezus, je wijsheid en je kracht in God vindt. Mag dit jou help om te kan opstaan in die wreedheid, of dit wat voor je bang is, in die oor te kijken. En mag jij dan ook thuis komen en weten dat God daar bij jou is. En dat dit jou gaan helpen om te kan beweeg van slagoffer naar een medewerker van Christus, se omgekeerde koninkryk. Amen. Altijd hoop in die dood.